Vader, Abba, Papa. Markus 14 vers 36 sê, hy het gesmeek, Abba Vader, alle dinge is vir u moontlik, neem hierdie beker van my af weg. Nogtans, nie wat ek wil nie, maar wat u wil. Wanneer Jesus gebid het, het hy God dikwels Abba genoem. Paulus sê dat ons ook deur die Heilige Gees God as Abba mag aanroep. Abba is 'n informele term wat pa of pappa beteken. Dis een van die eerste woorde wat 'n Joodse kind kan sê, saam met Ima wat mamma beteken, maar volwassenes gebruik dit ook. Om God Abba te mag noem is 'n voorreg, slegs bedoel vir God se kinders. Dit beskryf ons verhouding met God as liefdevol en ontspanne. Ons is gemaklik by Pa, al het ons verkeerd gedoen. Hy sal ons vergewe en help. Let op, Abba dui nooit op disrespek nie. Dis deernisvol, maar ook respekvol. Onthou, Pa bly 'n pa. Paas aanvaar, maar betug ook. Paas waarsku, paas dissiplineer. Ons hemelse Pa is ook streng as dit tot ons beswil is. Kom ons bid saam. Abba Vader, watter voorreg om U Pa te mag noem. Wees my Pa in elke opsig. Aanvaar my en wees lief vir my. Vergewe my en help my. Sorg vir my. Lei my op die regte pad, al is die pad ongemaklik. Gebruik die lewe se op en af om my te vorm. Maak my soos Jesus. Amen. Die Here seën jou.